dit was 'n opwindende oggend in die hof. Die verdediging het met sy saak begin en die patoloog, professor Jan Botha, het eerste getuig. Gardinel het reeds met sy kruisondervraging begin en hy het reeds verskeie toegewings gemaak onder Gardinel se kruisondervraging. Die getuienis verloop nou so vinnig dat ons redelik oortuig is, ons kan bestuur reeds gaan vandag nog met sy getuienis begin.